Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Paulus sê in Romeine 8 vers 37: Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefgehad het. Maar besef ons werklik wat dit beteken om meer as 'n oorwinnaar te wees? Om meer as 'n oorwinnaar te wees beteken dat voordat 'n probleem nog oor jou pad gekom het, het jy reeds vir jouself uitgeklaar dat watter probleem ook al oor jou pad mag kom, jy dit deur Christus kan oorkom. Jy leef met die vertroue dat God jou liefhet, maak nie saak wat nie, en dat hy jou nooit sal verlaat of in die steek laat nie. En wanneer jy hierdie soort verhouding met Christus het, is jy nie voortdurend bang vir slegte nuus of vir dinge wat kan gebeur wat nie deel van jou beplanning is nie. Wanneer die onverwagte gebeur, sal jy nie daardeur verpletter word nie. Wanneer 'n mens besef wie jy in Christus is, weet jy dat daar niks is wat jou kan oorweldig nie. Want daar's niks wat te veel is vir hom nie. 1 Johannes 4 vers 4 sê: Julle is uit God my kinders en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is groter is as hy wat in die wêreld is. Dit is so belangrik vir ons om hierdie waarheid in jou hart neer te lê en jouself as meer as 'n oorwinnaar deur Christus Jesus te sien. Want as jy nie doen nie, sal Satan jou verwar sodat jy nie in oorwinning leef nie. Hy wil jou verkleineer sodat jy nie sal besef wie jy in Christus is nie. Leer wie God werklik is. Kry 'n dieper begrip van sy karakter en sy hart vir jou. Weet dat hy jou onvoorwaardelik liefhet. Hy is goed. Hy wil jou seën en jou help. En wanneer ons hierdie waarheid ken, hoef ons nie gekwel te word deur twyfel of God omgee en of hy vir ons sal sorg nie. Wat ook al jou situasie vandag is, God weet daarvan. Hy sien jou en hoor die geroep van jou hart. En as jy hom jou probleme gee en doen wat hy vir jou sê om te doen, sal jy toegang hê tot sy oorwinnende liefde, genade en krag. En dan sal jy meer as 'n oorwinnaar wees. Want in Christus is ons meer as oorwinnaars in hierdie wêreld. Here, ek kom vandag voor U met 'n hart vol dankbaarheid en vertroue. Help my om te onthou dat ek meer as 'n oorwinnaar is deur U liefde. U is my krag, my toevlug en die bron van elke seën in my lewe. In Jesus naam bid ek dit.